Wat is jou doelwit vir 2026 en wat is jy bereid om te doen om jou doelwit te bereik? Hallo julle, my naam is Theresa Marie. Vir die van julle wat my nog nie ken nie, ek is 'n mamma van 3 hier uit Christiana in die Noordwes. En my doelwit is om 'n beter lewe te hê vir my en vir my gesin. Ek is reeds 'n besigheidsvrou, maar ongelukkig is my inkomste nog steeds nie genoeg om voorsiening te maak vir al die behoeftes nie. En is daar ook nie altyd geld om te spaar vir 'n Desembervakansie of net 'n naweek wegbreek nie. Ek het besef ek sal drasties planne moet maak om my ekstra inkomste te kan genereer. Nie net om my kinders te bederf nie, maar ook om my besigheid op te bou sodat hy ook kan groei. Mens kan nooit genoeg geld hê nie. Daar's altyd iets wat gedoen moet kom en daar's altyd 'n tekort aan geld. Daarom het ek vir my die Legacy Builder program gekoop. Nou kan ek leer om aanlyn geld te verdien in dollars deur net 2 ure per dag te werk. Ek het geen ervaring nie en al wat ek nodig het vir hierdie besigheid is my foon en wifi. En natuurlik motivering, sodat ek elke dag opdaag vir my besigheid. Geen ekstra maandelikse uitgawes nie, geen stres, geen risiko. Dis nog nie te laat vir jou om voorsiening te maak vir jou 2026 nie. As jy ook moeg is vir sukkel, moeg is om altyd nee te sê en nee te hoor, sit ja in die comments en ek deel die blueprint met jou. En dan kan jy ook begin werk aan 'n beter toekoms vir jou en vir jou gesin.